julle so vandag gaan ons bietjie met die Innova Wistel Wifi in werk en hy is in 5.5 en die vraag is die kool die saus werd? Verseker ja. Ek dink dit sal maar op die stadium knor om enige iets in die prysklas te kry wat vergelyk met hom. Op die stadium, so ver in my kennis trek, niks in sy prysklas waar die hamer van buite verstelbaar is, reguleerder is van buite verstelbaar en dan natuurlik 'n drukmeter vir jou silinder en vir jou reguleerder ook. So, daar is hy, aan die rechterkant, makkelijk om te onthou, rechts is die reguleerder en dan aan linkerkant is die drukmeter vir die vir jou druk in jou silinder. Oor die algemeen nie enigszins foute met hom nie, nie groot klagtes en gedagtes nie. Magasyn het fantasties gewerk, hy kom met een 10 skoot magasyn en met 'n enkel skoot magasyn wat jy dan inglui. Wat ek wel sal voorstel, wat definitief 'n groot verskil in akkuraatheid gemaak het, is die Donny FL adapter wat dan aan die voorkant indraai wat jou loop oplyn met die shroud. Hy het ook voor dan skroefdraad gesny vir 'n kneldemper. Maak definitief 'n groot verskil in terme van akkuraatheid. Definitief, ons kan nie om dit beweeg nie. Die kolf is maar baie plastiek, maar weer eens vir die hoeveelheid geld wat jy spandeer en dit wat jy kry, jy kan nie iets anders ryklik met dit vergelyk nie. Dan om 'n teleskoop op te sit, jy kan of Daftail of Picatinny gaan. Hy fasiliteer al twee. Dan huidiglik is hy opgestel vir die 25 grain Monster redesigns. Ons skiet hulle so in die omgewing van 850 voet per sekonde met gemak. Kan hom nog bietjie opstel, maar ek het gevind dis waar hy vir my die akkuraatste is. Wat ek wel gesien het, die ou hou nie van 'n vuil loop nie. Daar's 'n drastiese afname sodra hy vuil begin raak. Ek het gesien so in die omgewing van 300-400 skote, dan wil die spesifieke een se loop skoon gemaak word. Die syaksie is glad en baie maklik. Ek moet sê werk verstommend maklik, werk lekker en dan die sneller. Wow. Vir die pryspunt waarteen hy verkoop nogal glad nie te sleg nie, hoor. Teleskoop wat ons op het is die Discovery, is HS 4x14x44 model, baie lekker kruishaar. Ek sou sê, dis nou nie in terme van presisie skiet of teiken nie, hy is so 'n bietjie in die dikker kant, maar vir jagdoeleindes en val nie aan, lekker sigbaar, duidelik. Dan aan die onderkant het die outlare 'n plek waar jy dan 'n Picatinny bipod kan opsit. En ek dink ek gaan julle net wys hoe om die reguleerder af te stel, want dis nogal, die opstel is nie 'n groot kopserie, maar die afstel is 'n probleem. As hy dit nie reg doen nie, gaan jy verseker teespoed optel. Dis dit in 'n netedop. Dan iets wat ek nogal gevind het, ja, ek het 'n probleem met die magasyn gehad. Nie die magasyn se probleem nie, my eie nalatigheid. Ons raak mos maar so nou en dan bietjie hastig. So ek het gesien veral met die lang pellets het ek nie altyd aandag gegee aan die saak toe ek omlaai nie en dan dikwels het hou hom nie ver genoeg verbygedruk en diep ingesit nie. So as jy dan die dekseltjie draai, dan maak 'n ou die skirt van die pellet seer. So gevolglik was die eerste skoot dan altyd in flyer. Maar ek het toe nou gauw my fout agtergekom. So
Ek het hierdie ene nou doelbewus geknyp, so kom ons kyk wat doen hy op die 50 meter. Ek hoop hy gee daai afwyking wat hy gewoonlik doen. So ek dink kom ons doen gou die 50 meter groepering en kom ons kyk of ons wind is nie wat het moet wees nie. Kom ons kyk of ons dalk by 70-75 kan uitkom en daarna dan stel ons gou die ouse reguleerder af. Hamer spring bietjie uit en gaan julle wys hoe doen ons dit en dan kry ons die ou in lyn vir 18 grain pellets. So ja, dit in die netedop. Kom ons kry die ou in die skiet. Goed julle, so kom ons kyk daai pellet wat ons dan nou doelbewus so effentjies geknyp het, of dit regtig 'n effek het op spoed en dan net op akkuraatheid. So daar gaan hy op 50 meter JSB Monster Redesigns. Nie een groot effek op spoed nie, maar hy het precies gedoen wat ek gedink het hy gaan doen. Snaaks, hy spoed was heel wat hoër, maar traject heel wat heel wat anders as die rest van die pellets. Goed, kom ons gaan kyk, het lyk glad nie te sleg nie. Ek dink ek kan werk met die groepering. Goed julle, so ons is op 75 meter, daar is maar heel wat wind daar aan die voorkant, so kom ons kyk wat kan ons reg kry daar. Maar so lees tussen deur is, ja. Redelike ruk, want daar is die vlaggie ons net 'n kansie. Gee as jy ou bietjie stil hang, dan nou sê hy lyk nie te sleg nie die die oukie is redelik konstant. Goed, lyk vir my of twee van die skote redelik in mekaar kan wees. Sal nou sien as ons die teiken gekry het, hoe lyk het?